Eva. Oeh la la la, my Adam. Kan ek net vra? Want as die son sak, gaan ons pasak. Ek kan ons beskiet pasak. Pasak. Ja. Ons sak, gaan ons pasak. Ons maak die dag na. Kom, kom, Hansie, maak nou gauw, man. Ja, ja. Tap jy goed oor, voor iemand ons sien. Gaan jy klaar kry voor die son gaan sak? Ja. Raak vat, lekker vat, hoog vat. Jou gaan nog, jou bloody skollie. Jy kan bly wees. Ek tol vir jou raak vat. Ek tap jou lekker vat. Ek tap jou hoog vat en laag vat. Sit nie vir die bloody skoene was nie. Alles is platse. Vandag het ons bors, karoo bors. Hulle sal nie eers weet ons het platsak bors gekoop nie. Bors is bors mos. Hi, Oosien. Jy weet, ons is maar so even platsak na die trek van die plaas af dorp toe. Hoe durf jy alles uitplaker aan die kinders? Hulle ma! Weet jy wat? Jou brein is nie die platsak nie. Ek dink is sommer net papsak. Papsak.